Goeiemôre vriende, familie, ouers en onderwysers. En baie welkom by ons graadeplegtigheid van 2021. Ten spyte van 'n baie moeilike jaar, sit ons vandag hier en staan ons op die brink van ons toekoms. Ons het lank gewag. Dit is hoe geen sweet het ons geweet wat voor ons lê. 'N Aand waar ons mekaar weer gaan hê. Die wag is verby. Ons is weer saam, reg om te gaan. Probleme pla ons min. So laat die keier nou. Sit ons vandag hier en staan ons op die brink van ons toekoms.